Goeiemôre, dit is Vrydag die 21ste Maart. Vanoggend Psalm 91 vers 2 tot 4. Die beeld wat Jesus gebruik in Lukas 13 van 'n hen wat haar kuikens bymekaar maak dat hulle onder haar vlerke kan skuil, is ook 'n beeld wat in die Ou Testament voorkom. Nie heeltemal 'n hen en kuikens nie, maar onder vlerke skuil, onder die vlerke van God. Heelwat in die Psalms, Rut en 'n paar ander plekke. Nou, vanoggend gaan ons dit lees in Psalm 91 vanaf vers 2. Ek sê vir die Here, my skuilplek en my bergskuiling, my God op wie ek vertrou. Ja, hy is die een wat jou red uit die net van die voëlvanger, van die dodelike pessiekte. Met sy vlerke sal hy jou bedek, onder sy vleuels sal jy skuiling vind. 'n Skild en 'n skans is sy trou. Die psalmdigter sê hier dat ons veilig is by God. Ja, soos 'n hen of 'n voël haar kindjies beskerm met sy vlerke teen reën, teen koue, teen die son, teen vyand en gevaar wat van buite bedreig, so beskerm God vir ons. Daar in vers 4 sit hy saam met die vlerke wat jou beskerm, waar jy kan skuil, 'n skild en 'n skans teen groot vyande, vyande wat jou van buite wil doodmaak, wat jou aanval. Dis wie God vir jou en vir my is. Die een wat ons wil ken, wil beskerm, wat in 'n verhouding met ons wil lewe. Al wat hy vra, is dat jy ja sê. Ja sê vir sy seun Jesus Christus, ja sê vir sy Gees wat in en deur jou werk. Ja sê en onder sy vlerke kom skuil. By hom kom vrede en hoop vind. Hemelse Vader, dankie dat ons aan die einde van 'n week kan terugkyk en weet dat U teenwoordig is. Here, dat U teenwoordig was by ons, dat U vandag is, dat U môre ook steeds sal wees. Mag ons regtig U beskerming beleef, soos kuikens onder 'n hen. Ja, dat ons, soos die psalmdigter sê, by U, onder U vlerke veilig is, dat dit vir ons 'n skild en 'n skans is wat vir ons skuiling bied. Here, as die wêreld te moeilik raak, kom ons na U toe. En ons bid dat U vir ons sal vrede en hoop gee. Ons kan so maklik wanhoopig raak met alles wat verkeerd gaan en alles wat deurmekaar is. Here, met chaos in die wêreld en politiek en ekonomie en misdaad en korrupsie en siekte en seer. En partykeer voel of niks wil regkom nie. Gee vir ons nuwe moed, nuwe krag. Mag ons altyd by U ons vrede vind. Mag ons, soos die psalmdigter sê, Here, U is my skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou. Amen.